Ons winskoop toerlede. Hierdie is 'n video om aan julle te wys hoe om julle eie sitplekke te kies aanlyn indien ons met Emirates vlieg. Maak asseblief die brief oop wat ek vir jou gestuur het, wat jy nou op die skerm sien, as ook jou e-kaartjie, e-ticket van Emirates. Goed, stap 1 is om dan op hierdie skakel te klik. Hy vat jou dan in jou browser na hierdie bladsy toe. Hier gaan ons dan op Manage an Existing Booking klik. Hy gee dan vir jou jou opsie om jou van en jou booking reference in te tik. Vir die doeleindes van hierdie opname gebruik ons mevrou De Goede se kaartjie. Ek gaan daar intik De Goede. Let wel, daar is geen spasie tussen De Goede nie. Enige van wat met 'n spasie is oorspronklik, word sonder 'n spasie ingetik hierso. Die booking reference is op die vliegkaartjie, your booking reference. Ek gaan hom sommer in hierdie geval copy en save. Dan klik ons op retrieve booking. Goed, ons het nou stap 2 gedoen. Ons het stap 3 gedoen. Ons is nou by stap 4. Stap 4, hierso gee hy nou, wil hy nou jou ticketnommer weet. Ek gaan weer eens terug na die vliegkaartjie toe. Heel bo onder die barcode is 'n ticketnommer. Ek copy al die nommers behalwe die laaste 2. En ek paste dit weer eens hierso. Hier het ek nou per ongeluk 'n dubbelpunt bygekopie. Ek vee hom net uit. En klik op retrieve. Goed, dit is dan hoe dit nou lyk. As ons teruggaan na ons brief toe, is ons nou by stap 5. Klik op passenger preferences. Dit is waar ek nou heen gaan. Ons klik op passenger preferences. Dan gaan ek net af. Hier gee hy nou vir my mevrou De Goede se naam, as ook haar 4 vlugte wat sy gaan vlieg. Dit is dan stap 6. Ons gaan nou by vlug nommer 1 begin en op Choose Seat klik. Daarso is vlug nommer 1, ek klik op Choose Seat en nou vat hy my na 'n ander bladsy toe, wat 'n bietjie anders lyk. Hier is my eerste vlug, my tweede vlug, my derde vlug en my vierde vlug. Ons gaan terug na die eerste vlug toe en ons klik op Choose Seats, Select a Seat Below. Hieronder gaan hy nou vir ons vliegtuigplan, sitplekplan gee. Die sitplek wat op die oomblik toegeken is aan mevrou De Goede is 46K. Sy wil graag 'n paadjie sitplek hê. So ek gaan hom net verander na 46H toe. Klik op Save Selection. Jy sal sien daar het hy nou hom gesave, gestoor op 46H. Ons gaan na vlug nommer 2 toe. Selfde storie. Sy wil 'n sitplek hê in die paadjie, so ons maak dit sommer 49A. Save selection. En so gaan ons nou aan tot ons elke vlug gestoor het. Goed, hier is al 4 nou gestoor. Ek gaan net hulle almal gou neerskryf. Eerste vlug is 46H. Tweede vlug is 49H. Derde vlug. Ag, jammer. Op die verkeerde ene geklik. Is 16H en vierde vlug is 25H. 16H, 25H. Die rede hoekom ek dit neerskryf is sodat ek nou vir die persoon wat saam met haar toer kan sitplekke kies reg langs haar. Dan klik jy op Return to Manage a Booking. En as jy wil, kan jy so lank jou paspoort besonderhede daar intik. En dit is dit. Laat weet my asseblief indien enige iemand gesukkel het of sukkel. Ek help julle met liefde. Totsiens.